As jy bietjie skepties voel oor digitale bemarking, luister vinnig hierso. Ek is Mazijn en ek het 'n tydjie gelede werk gehad. Dit was nie 'n permanente werk nie en ek het toe afgekom op die Legacy Builder program waar ek 'n aanlyn besigheid kan begin en ek het besluit om my werk te los en my aanlyn besigheid voltyds te doen. Ek is gebore met glaukoom en dit beteken eintlik my oë funksioneer nie soos 'n normale mens se oë nie. Ek is so swaksiende en as ek op my rekenaar of my foon werk, dan moet ek altyd alles wat ek daarop doen vergroot. En toe ek gesien het dat met die Legacy Builder program hoef ek net my foon en rekenaar te gebruik en Wi-Fi, het ek besef dat hierdie kan vir my werk, want alles meeste van die tyd werk ek ook net op my foon en verkies ek om op my foon te werk, want ek kan alles vergroot op my foon soos wat ek wil en dis dieselfde met die rekenaar. So toe het ek besluit die is 'n guldige geleentheid. Ek moet dit beslis doen. En ek meen, as ek wat 'n swaksiende is hierdie kan doen, dan kan jy ook dit doen. Dan kan ook maklik vir jou wees of dan is dit eintlik so maklik. Jy kan werk terwyl jy hierdie doen, want weet jy wat, jy werk net aan jou aanlyn besigheid 2 ure wat jy opdeel van 20 minute hier, 30 minute daar en die res van die tyd kan jy aangaan met die werk wat jy elke dag doen. Jy koppel jou bankrekening aan jou webwerf, wat beteken met een $900 transaksie het jy al klaar R15,000 in jou bankrekening. Met 4 van daardie het jy al R60,000. So dink as dit saam met jou salaris inkom. Hoe lekker kan jy nie daai maand goed koop en jouself kan bederf nie? Sit vir my begin in die comments as ek jou kan wys hoe jy ook digitale bemarking kan doen.